Kom ons word verder stil met die uitnodiging van die Here as ons nagmaal het en ons het gemeenskap met die Here Jesus, maar ons het ook gemeenskap, fellowship, koinonia met mekaar, al is dit oor 'n afstand. Maar in jou gedagtes kan jy nou die Here Jesus voor jou sien, maar wil jy nie vandag of nou op hierdie oomblik net dink, wie sal jy graag nou saam nagmaal mee wil hou? En in jou gedagtes sien hulle by jou dat daardie vrug, daardie seën wat jy ervaar in die geestesreëlm regtig sal uitvloei na die wat jy nou so in jou gedagtes om jou sien sit. Want die Here Jesus se uitnodiging is vir my en vir jou en vir elkeen. En dan het ek hierdie gebed verder gaan skryf, want dit is nou, hierdie week het dit vir my so die Vaderhart van God het weer vir my op my agenda gekom. Vader, ek begeer om u Vaderhart meer te leer ken en te waardeer. En dan bid ek maar weer, leer my om u Seun Jesus Christus so lief te hê, soos wat u hom lief het, en u, hoe ek in die nuwe verbond met hom leef, skuis vir daai spelfout, en hoe ek in die nuwe verbond met hom leef. Leer my om u gees dieper en inniger te leer ken en onder sy leiding te leef. Dis ons gebed tot Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Here Jesus het gesê, kom agter my aan, en ek sal julle vissers van mense maak. En hulle het dadelik hulle nette laat staan en hom gevolg. Maar hierdie Here Jesus het 'n pad met hierdie manne geloop, en 'n rukkie later, toe sien hy hulle, en hy sien 'n klomp ander mense, wat deur godsdienst en deur die fariseërs en deur mense net so moeg gemaak is, en deur kerk, moeg vir kerk, in dogma, in godsdienst, en hy sê toe vir hulle, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Miskien is dit waar jy nou is, miskien is dit waar jy nog 'n rukkie wil vertoef, maar as ons nou die brood gaan gebruik, dan sien jy die brood van die lewe, wat ook die woord in jou kom belê, wat sy lewe vir jou gegee het, maar wat, soos wat ons die woord deesdae lees ook, sy woord in jou wil belê. Maak dit weer 'n proklamasie, 'n simboliese saak vanmôre, profetiese aksie, dis die woord wat ek soek, dat soos wat hierdie brood in jou liggaam ingaan, dat jy vanmôre opnuut sien hoe die lewe van die Here Jesus, sy woord, sy lewenswyse deel van jou lewenswyse word, en dat jy dit sal kan gaan leef. Maar die Here Jesus sê nou weer eens vir my en jou, wil jy nie agter my aankom nie, want ek gaan van jou iets spesiaal maak. En terwyl ons die brood gebruik, wat gaan jou antwoord vir die Here Jesus wees op hierdie oomblik? Dankie Here vir u lewe, vir u liggaam, dankie dat dit vir my is, dankie dat ek nou 'n profetiese aksie mag doen, soos wat ek hierdie brood in my mond gaan sit, weet ek, en verklaar ek, dat ek u lewe en u lewenswyse deel van my lewe maak in hierdie oggend, in Jesus se naam. Amen. Kom ons gebruik die brood saam.
Here Jesus, ek sien so hoe Andreas en Petrus, Johannes en Andreas daar by die water gesit het en u by hom kom, op hom sê, kom agter my aan en hy dalk verskrik opgekyk het, gesien is, dis u en u skoonheid, u heerlikheid het hom getrek. Wat het hy gehoor? So wil ek opkyk, dan wil ek u sien en ek wil in die oë van liefde kyk, nou, en ek wil net beleef, hoe u sê, moet nie bekommerd wees nie. Moet nie bekommerd wees nie, ek is by jou al die dae, tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Ek gaan saam met jou wees. En as ek fisies nie by jou is nie, gaan my gees fisies by jou wees en in jou wees. Dankie vir daardie rus wat ons nou in u kan vind, dat u nie vir my bo my kragte iets van my gaan verwag nie. Maar kom bekragtig ons om net dit te doen wat u vir ons gee om te doen. Amen. En dan as ons na die wyn of die druiwesap kyk, dan kom die Here Jesus weer eens na ons toe. En jy weet, op hierdie stadium was hy nog nie aan die kruis nie, maar ons weet mos, hy was aan die kruis. Sy bloed het gevloei vir ons. Maar daar dieselfde Here Jesus kyk na jou en na my en hy sê, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Maar is daar die stappie vir oggend, om te sê, hier is ek Here, ek kom na u toe. Om te erken dalk, ek kan nie meer verder nie. Om te erken dat dinge te veel word, om te erken daar's te veel kennis, en jy weet nie wat om daarmee te doen nie. Want hy sê, kom leef net saam met my. Maar wat sou jou antwoord wees? As jy die Here Jesus sien met sy hand so uitgestrek na jou en sê, kom na my toe. Ek sien mos hoe jy voel. Ek sien mos wat in jou aangaan. Maar weet jy wat? Ek gaan vir jou rus gee. Ek gaan vir jou shalom gee. Oorvloed op alle gebiede. Vrede wat alle verstand te bowe gaan. Vrede waar die wêreld nie vrede het en nie sien nie. Dankie Here dat hierdie kelkie wat ek vashou ook die teken is van die seël van die nuwe verbond. U is nie net ver van my af nie, u is in my. En dat ek nou net in my die rus kan kry om by u te wees. Seën asseblief die gebruik van hierdie druiwesap. Ja, in ons liggame, maar dan siel, gees en liggaam. Deur my wonde het daar vir jou genesing gekom. Van jou siel, jou gees en jou liggaam, sê Jesus Christus vanoggend. Dis vir jou, my kind. Ek is tot jou beskikking, maar jy moet tot my beskikking wees. Dankie Here dat ons maar net nou kan sit, saam met almal wat ons hier, saam met ons sien in ons geestes oog, en net die liefde op hulle ook kan uitstort. Ons eer U daarvoor. Amen. Dit is vir jou, my kind, kom na my toe. Wat is jou antwoord vanmôre vir die Here?
Jy weet, terwyl mens so by die Here Jesus sit, kan jy eindelijk jou oë toemaak en net beleef, wat beleef jy in jou gemoed en in jou liggaam? Daar die ongemak of wat het ook al mag wees, daar die spanning, daar die angs. En dan is die gebed, Here, kom vul my met u lig, u lewe en u liefde, dat het die plek inneem van hierdie ongemak, hierdie angs, hierdie bekommernis wat in my is, u lig, u lewe. U liefde. En ervaar net hoe die lig van die Heilige Gees in jou kom. En hoe daar die vrede, sy shalom, oor jou begin vloei. Dankie Here, soos hierdie brood en wyn, druiwesap, matzo, nou deur my liggaam gaan vloei en eintlik na elke sel toe gaan vloei, bid ons, sweef oor my, o Gees van God. Ondersoek my, laat die lig val op daardie plekke, wat hierdie ongemak en wat ook al in my liggaam en in my gemoed veroorsaak. Kom neem u my situasie oor, my omstandighede oor, want ek gee dit oor aan u in hierdie oggend. In Jesus' naam. Amen. Ek het weer gedink dat ons hierdie gebed bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Weet, as ek aan my eie familie dink, dan wil ek oor en oor hierdie bid, maar verlos ons van die bose. Here, verlos ons in ons lewens van die bose. Maak ons waaksaam, soos ek net vanoggend weer gesit het met Efesiërs 6, en ek trek die volle wapenrusting van God aan, en ek spreek dit oor elkeen van ons lewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Mag die Here jou oorvloedig seën. Yeverechecha Adonai vishmerecha. Yaher Adonai panavelecha vichuneka. Es Adonai panavelecha viasemlecha. Shalom. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou sy guns betoon. Mag die Here sy aangesig na jou toe draai en jou vrede, ja shalom gee. En daarop roep ek uit oor jou lewe. Amen, amen, amen. Dit sal so wees in die naam van Jesus Christus. Amen.